Hallo, my naam is Helene Meyer en ek is 'n koskonsultant met 'n passie om mense te leer en inspireer om lekker en gesond te eet. Ek is ook 'n ma van twee tieners, so ek weet presies wat dit beteken om elke dag se etes te beplan en voor te berei. Ek is baie opgewonde daaroor om my nuwe reeks video's Eet, Kook, Leef Beter met jou te deel. Propvol riglyne, wenke, gaarmaakmetodes en resepte van my webwerf. Waar begin 'n mens met 'n gesonde manier van eet? Wel, met dit wat jy koop. So kom ek wys vir jou wat is tipies in my inkopiesakke. Om gesond te eet, hoef jy niks duur of vreemd te koop nie. Met alledaagse bestanddele gaan ek vir jou wys hoe om met 'n paar slim planne vir jou gesin op my manier te kook. Wat is belangrik om op jou inkopieslys te hê? Proteïene uit verskillende bronne is 'n baie belangrike beginpunt. Vleis, vis, hoender, plantaardige bronne en natuurlik eiers. Dis bekostigbaar en propvol voedingswaarde. Vars vrugte en groente is 'n volgende kategorie. Kies dit wat in seisoen is. Dis ekstra lekker en definitief ook meer bekostigbaar. Kyk net hoe mooi is hierdie reënboog van bestanddele. Onverfynde koolhidrate is ook belangrik. Bruin rys is 'n beter keuse as wit rys. Dieselfde geld vir meel en daarom verkies ek steengemaalde meel as ek inkopies doen. Dit is baie minder verwerk en het heel wat meer voedingswaarde in. En nee, ek stel geen dieet voor nie. Terloops, ek verpest die woord dieet en wens 'n mens kan dit sommer uit die woordeboek uithaal. Ek hou daarvan om prakties te wees, so ek wil graag my filosofie vir jou aan die hand van 5 beginsels verduidelik. My eerste beginsel is om matigheid voor oë te hou en 'n variasie van kos te eet. Op die manier kan jy jouself selfs 'n bederf toelaat, want die res van jou etes is gesond. Die tweede beginsel noem ek eet die reënboog. Op die manier sluit jy outomaties iets uit elke voedselgroep in. En dit beteken dat jy 'n wye verskeidenheid van minerale, vitamiene, genoeg vesel, nogal minder sout en antioksidante in jou etes insluit. En hoe meer vars bestanddele jy eet, hoe minder ongesonde goed is daar op jou bord. Suid-Afrika, ons borde kan nie net uit wit stysel bestaan nie. Porsies moet matig, maar vullend wees, dan is jy op die regte pad. Hier is 'n baie lekker, praktiese riglyn wat jy daarvoor kan volg. My derde beginsel is wees ingestel op jou lyf. Weet jy watter kosse laat jou dalk ongemaklik voel? Dalk sukkel jy met ekseem of kry jy dalk 'n hoofpyn na jy sekere kos geëet het. Eet liewer so dat jy dit vir jou lyf so maklik as moontlik maak om gesond te bly. Die volgende beginsel is om suiker, sout, preserveermiddels en hoogs verwerkte of verfynde produkte so ver as moontlik te vermy. Ons almal weet dat te veel hiervan leefstylsiektes tot gevolg kan hê, soos hartkwale, tipe 2 diabetes, allergieë en selfs iets soos jeug of sooibrand. Die laaste riglyn is om seker te maak dat jy genoeg gesonde vet in jou etes insluit. Bestanddele soos avokado's, olyfolie, neute, sade. Vir baie jare het mense gedink dat juis hierdie bestanddele en selfs iets soos eiers ongesond is. Vandag weet ons gelukkig dat dit nie gaan oor hoeveel vet jy eet nie, maar die kwaliteit van die vette wat jy insluit. Kom kyk in die 4de episode hoe ek meer hieroor verduidelik. Goeie keuses begin in die winkel, jou kombuis en aan tafel. Klein veranderinge kan 'n groot verskil maak. Om gesond te eet, fokus meer op dit wat jy moet insluit in jou etes as dit wat jy nie mag eet nie. En op die manier Volg jy 'n leefstyl wat volhoubaar is en sukkel nie met 'n kitsdieet wat maklik misluk en jou moedeloos laat nie. Hierdie is die 5 beginsels waarvolgens ek ons etes beplan en hoe ek kos maak. Volg my op sosiale media en teken in op my webwerf. Daar's 'n skatkis van resepte met alledaagse bestanddele, sodat jy lekker en gesond kan eet en beter kan leef. Onthou, jy is wat jy eet en jy voel soos dit wat jy eet. Tot volgende keer.